loop nog soos lekker fucking Batman hier rond. I'm the son of darkness. En dis klik. Wat ons maar reset en weer aankom. Luister, jy plak my nie op vandag. Jy is so skavie by my. Long. Jy is ek toch, is jy? Ja, ek is half pad fucking extract toe. Gelukkig begin hy voice line. Ek dink dit is like a player scav, want ons lyk so scavs.